Goeiemôre broeders en susters, baie hartlik welkom by die erediens. Ek gaan nou nie vanmôre die afkondigings doen nie, omdat ons dit reeds gister gedoen het, en ons sal weer Sondag wat kom die afkondigings hanteer. Ek wil vra dat ons erediens so sal verloop, dat u sal opstaan, en dat ons dan saam die gelofte sal lees, en daarna kan ons dan 'n toetredingslied sing, Psalm 159, vers 1 en 2, en dan die voortem en seëngroet, en dan kan jy so bly staan vir die lofsang, Psalm 188, vers 1, 2 en 3. Kom ons staan nou, dan luister ons na die gelofte, en dan sing ons 159. Hier staan ons voor die heilige God van hemel en aarde, om 'n gelofte aan hom te doen, dat hy ons sal beskerm, en ons vyande in ons hand sal gee, ons die dag en datum elke jaar as 'n dankdag soos 'n Sabbat sal deurbring. Dat ons 'n huis tot sy eer sal oprig waar dit hom behaag. En dat ons ook aan ons kinders sal sê dat hulle ons daarin moet deel tot nagedagtenis, ook vir die opkomende geslagte, waar die eer van sy naam sal verheerlik word, deur die roem en die eer van die oorwinning aan hom te gee. Hierdie gelofte. Kom ons sing saam 159 vers 1 en 2. Ek slaan my oë op na die berge, waar vandaan sal my hulp kom? My hulp is in die naam van die Here, wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in alle ewigheid, en nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede vir julle, van God ons Vader, van Jesus sy Seun, en van die Heilige Gees. Amen.
Broers en susters, God se wet eis liefde van ons. Hoor hoe som Jesus die wet vir ons in Matteus 22 vers 35 tot 40 op. En een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons weet hoe liefdeloos ons teenoor God en teenoor ander mense is. Laat ons ons skuld bely met die sing van Gesang 232 vers 1 en 2. Broers en susters, ons het sopas in ons lied ons sondes voor God bely. Hoor dan God se genade uit Romeine 10 vers 9 en 10. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek, en met die mond bely ons en ons word gered. Laat ons nou ons geloof bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ons glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ons het bely dat Jesus Christus deur sy lyding, sterwe en opstanding vir ons die ewige lewe verwerf het. Laat ons sing van ons heerlike toekoms. Kom ons sing Gesang 454, 1, 2 en 3.
susters, kom ons sit net so, dan bid ons net saam. Here, ons Here, ons het nou gesing dat ons voor U neergeboor staan, Vader. Dat ons voor U hoë reg staan en dat ons in totale volslae onvermoë voor U staan. So staan ons nou in gebed voor U, Here, in diepe afhanklikheid. Staan voor U, Here, U wat die hoë God is, wie se naam ons nou bely het, die drie-enige God. Ons staan voor U, Here, in afhanklikheid. Want ons weet, o Vader, dat die lewe nie vir ons moontlik is, as U dit nie vir ons gee nie. Dat die behoud van lewe nie moontlik is, as U nie sorg nie. En dat hoop in die lewe nie moontlik is, as U nie teenwoordig is by ons nie. Daarom bid ons nou, Vader, vir U teenwoordigheid. Ons bid, Vader, dat U ons lewens in stand sal hou, dat U vir ons sal sorg. Ons bid, Here, dat U vir ons voortdurend die krag van geloof sal gee om te bly bid en in afhanklikheid van U te leef. Ons bid, Here, dat U ons genadig sal wees op ons lewenspad, dat U oor ons sal ontferm. Waar ons vandag hier saam is, Here, op hierdie besondere dag, bid ons, Here, dat U ook ons in die geloof sal versterk deur die waarheid van U woord. Dat U deur die woord ook vir ons 'n koers en rigting sal aandui vir die toekoms. Dat U deur die woord ook vir ons hoop sal gee, Here. Ons vra dit, Here, in afhanklikheid van U. Ons vra, Here, dit in Jesus se naam. Amen. Broeders en susters, ons gaan vandag saam lees uit Psalm 44 uit. Ek dink 'n baie besonderse psalm is. Jy sal hoor as ons hom lees, dat hy eintlik baie sprekend is van dit wat ons vandag oordink en die situasie waarin ons ook dan nou bevind. Ek wil graag dan dat ons vandag in die diens hierdie twee werklikhede met mekaar sal bymekaar bring. Dit wat ons gedenk wat ons terug onthou van, maar ook waar ons nou is, en dat ons die twee werklikhede met mekaar sal bymekaar bring. Kom ons lees saam met Psalm 44. Vir die koorleier van die Koragiete 'n gedig. Met ons eie ore het ons gehoor, o God. Ons vaders het dit ons vertel. Dat U in die ou dae in die gryse verlede 'n groot daad gedoen het. U het nasies met U eie hand verdryf, maar U volk 'n vaste woonplek gegee. U het nasies se mag verbreek, om aan U volk vryheid te gee. Dis nie met die swaard dat U volk die land in besit geneem het nie. Nie deur hulle eie mag, dat hulle die oorwinning behaal het nie, maar deur U krag. U mag en U teenwoordigheid, omdat hulle U liefgehad het. U is my koning, o God. Gee tog aan Jakob se nageslag die oorwinning. Met U hulp sal ons teestanders verslaan, in U naam sal ons die oorwin wat teen ons opstaan.
Op my boog vertrou ek nie, en my swaard sal my nie die oorwinning gee nie. Want dis U wat ons die oorwinning oor ons teestanders gegee het. En ons die vyand die aftog laat blaas het. Ons het God die hele dag deur geprys en sy naam altyd geloof. Tog het hy ons nou verstoot. En ons in die skande laat kom. U trek nie meer saam met ons leers uit nie. U laat ons vlug voor ons teestanders. Ons vyande plunder na hartelus. U lewer ons uit, ons is so slagskape. U verstrooi ons onder die nasies. U gee U volk sommer so weg vir niks. Daar steek geen voordeel vir U in nie. U stel ons bloot aan die veragting van ons bure, aan die spot en beskimping van almal rondom ons. Maak ons tot bespotting onder die nasies, 'n minagting onder die mense. Ek gaan dag vir dag gebuk onder die skande en die smaad is op my gesig te lees. Want ek hoor net die spottaal van die vyande en die godslastering van die wat op wraak uit is. Al hierdie dinge het oor ons gekom, hoewel ons U nie vergeet het nie, en aan U verbond nie ontrou was nie. Ons het nie afvallig geword nie, en nie van die pad afgewyk nie. Tog het U ons verwoes, ons land het 'n pynhoop geword. U het die donker oor ons laat toesak. As ons die naam van ons God nie aangeroep het nie, en 'n vreemde God om hulp gevra het, sou God dit dan nie kon vasstel nie? Hy ken immers die geheime van die hart. Dis oor U dat die dood ons gedurig tref, dat ons so slagskape behandel word. Kom ons te hulp. Waarom slaap U, Here? Word tog wakker, moet ons nie vir altyd verstoot nie. Waarom draai U rug vir ons? Waarom steur U nie aan ons elende en smaad nie? Ons is tot in die stof verneder, en ons is teen die grond. Kom ons tog te hulp en bevry ons, dat so U troue liefde blyk. Ek lees vir ons tot sover uit God se woord uit. Mag die Here vandag hierdie woord in elkeen van ons hart seën. Mag die Here ook deur hierdie woord vir ons hoop gee. Broeders en susters in die Here Jesus Christus, ons is vandag hier by mekaar omdat in ons volkslewe en ons volksgeskiedenis 'n verhaal vertel word en gebeure plaasgevind het, wat vertel van ons mense se biddende gelowige afhanklikheid van God. Die verhaal van ons lewe, van ons volkslewe, van ons geskiedenis hier in ons land. Dis 'n verhaal van mense wat in God geglo het, en wat in hulle geloof God in hulle wêreld gesien en beleef het. En alles wat hulle gedoen het, het hulle in afhanklikheid van God gedoen. Maar is maar 'n gedeeltjie van 'n vertelling of 'n verhaal van die mens, wat in 'n groter deel van lewe, en 'n groter stuk geskiedenis as ons eie, ook vertel van God wat in die lewe van mense is, en God wat handelend optree in die wêreld wat hy geskep het. Ons gaan binnekort Kersfees vier, waar ons ook in herinnering roep, onthou, van God wat na die wêreld toe gekom het in die persoon van Christus, en alles wat dit vir ons beteken, en die redding en die hoop wat ook dit bring. Vir volgende jaar gaan ons lydingstyd vier, waar ons in herinnering loop 'n stukkie geskiedenis, 'n stukkie gebeure in tyd van 'n kruis wat plaasgevind het. Om te onthou, om in herinnering te roep, is 'n baie kragtige lewenservaring.
Want herinneringe, gedagtes aan dit wat agter gebeur het betekenis en waarde vir ons hier en nou, vir vandag. Herinneringe wat agter lê, het waarde en betekenis, omdat sê vir ons baie keer wat agter lê, wat het gebeur in ons lewe, dat ons nou hier is, en dat ons is soos ons is. Maar daardie herinneringe van 'n verlede het ook 'n kragtige uitwerking daarin, dat dit vir ons ook sê iets van die toekoms, waarna toe ons op pad is. Die verwagtinge wat ons kan hê, die hoop wat ons kan beleef. As ons net so na die alledaagse van ons lewe en ons wêreld kyk, baie gryp ons terug in herinneringe in die moment van vandag, na gister en eergister, en as dinge vir ons nie lekker is of nie goed is nie, dan praat ons oor die goeie ou dae. En ons dink terug aan wat was, en ons wens dit is so, sodat dit môre en oormôre ook so kan wees. Ek dink ons kan sê, die hede groei uit die verlede uit. Die hier en nou vandag is die resultaat van wat al gebeur het. En so sal môre en oormôre ook wees. So om te onthou. Om herinneringe te hê is ongelooflik belangrik. Dis die basis vir 'n toekoms. Maar broeders en susters, in herinnering kan ook gevaar lê. In herinnering kan ook 'n probleem ontwikkel. Die gevaar dat 'n mens so sterk terugkyk na wat was en na die verlede, dat dit is alles wat 'n mens sien. En dat ons geen verwagting vir hier en nou kan hê, en ook geen hoop uiteindelik vir die toekoms kan hê nie. Die verlede is baie kragtig en kan baie positief werk. Psalm 103 lees ons, as daar oor die verlede gepraat word en oor die verlede gedink word en gebeure nagedink word, dan sê die Psalm, dit moet ons bring tot 'n diepe dankbaarheid teenoor God. Wanneer ons in Job lees, hulle dink daar in Job terug oor die verlede in Job 15. Dan sê Job, as ek dink aan wat was en wat gebeur het, en jy onthou die verhaal in die lewe van Job, dan sê hy, dit bring my tot nederigheid voor God. In Jesaja 15 sien ons, die verlede word daar beskrywe, gee vir 'n mens moed vir die toekoms. In Korintiërs sê, die verlede bring vir 'n mens wysheid, want jy het geleer. Psalm 77 sê, wanneer 'n mens terugdink aan die verlede, gee dit geloof en dit gee hoop. So die verlede kan baie kosbaar wees, maar jy sal telke male in al hierdie aanhalings hoor, vir hier en die nou, beteken die lewe vir vandag, die verlede die onthou, die herinnering vir vandag iets. Dit is nie net 'n stuk verlede nie. Die dankbaarheid, die hoop, die wysheid, die geloof, alles iets wat vandag my wêreld vul, en vandag waarde het in my lewe. En dit is wat Psalm 44 so besonders maak. Want wanneer ons na hierdie Psalm kyk, broeders en susters, dan is hierdie gevolge, hierdie eienskappe van die onthou van die verlede en die waarde daarvan vir vandag, die vorming daarvan my as mens,
nie deel van hulle werklikheid nie. As ons in die eerste 9 verse kyk, dan roep hulle ook 'n herinnering. Hulle onthou ook 'n verlede, hulle onthou ook gebeure. Hulle sê met ons eie ore het ons gehoor oor God. Ons vaders het ons vertel, ons het in die ou dae, in die gryse verlede, gehoor God het groot dade gedoen. En dan vertel hulle en hulle dink aan al hierdie wonderlike dinge wat God gedoen het. Maar dis nie te teruggryp. Dis vir hulle 'n stuk geskiedenis. Dis vir hulle net onthou. Nou onthou wat hulle gebruik om in hulle eie situasie wat hulle nou is, God te bevraagteken. Jy het mooi gehoor in vers 10 en is eintlik ongelooflik treffend hoe kragtig daardie woorde is. Waar hy begin en dan kom en sê, as hy by vers 10 kom en sê hy, tog het U ons nou verstoot. Die verlede, wonderlik Here, baie dankie daarvoor, maar nou het dit geen waarde en betekenis nie, want kyk hoe lyk ons lewe en ons wêreld nou. En dan word daar in baie kragtige taal beskryf hoe die volk van God ly. Die ervaring is nou anders as wat die geskiedenis vertel. Ons lees in vers 11, die volk sê, Here, U het ons verstrooi oor die aarde. Vers 10 sê, Here, U het ons gebring om die oorlog te verloor. Vers 13 en 14, Here, ons word gespot deur die nasies en dis U skuld. Here, ons is slawe, sê vers 12, in die wêreld. Here, ons is slagskape. Ons word om die lewe gebring. Die verlede het vir hulle geen waarde en betekenis nou nie. Maar kyk hoe lyk dit. Die verlede is net 'n stuk geskiedenis. Kyk wat het die Here daai tyd gedoen. Maar die Here het ons nou verlaat en verstoot. En kan jy sien dan's herinnering baie gevaarlik. En hierdie negatiewe gedagtes dan oor wat was en nie meer is nie, word dan gebruik om vir God eintlik aan te vat. Here, U hoor ons nie meer nie. Daardie aanroep wat 'n mens kan doen en sê, God, ons verlaat ons op U, ons vertrou U, kan nie meer deel van die lewe en van ons ervaring wees nie, want kyk hoe lyk ons wêreld. Dan vra 'n mens, maar wat het in hierdie volk se lewe gebeur? En as 'n mens na die stukkie geskiedenis gaan kyk waar in Psalm 44 geskryf is, hierdie gebedslied, dan sien 'n mens is in ongeveer so 200 voor Christus. In die tyd van die Makkabeese opstande, waar hulle ons volk uiteindelik baie swaar gekry het en baie lyding beleef het. Baie twyfel beleef het, baie aanslae teen hulle geloof beleef het. En in plaas daarvan, om soos hulle voorvaders waar die groot gebeure ervaar is en God se hand beleef is, God te vertrou. Sê hulle, Here, U is nie meer by ons. Daar's nie meer die vertroue op God wat in die vorige ervarings gebeur het nie, want onthou dat daardie vorige ervarings wat nou so opgehelder word, ook ervarings was wat in slegte omstandighede was. Dit was ook onder lyding en beproewing dat hierdie mense hulle vertroue volledig op God gestel het en hulle hoop in God gevind het. En dis waar die probleem lê. In Psalm 44. Die verlede moet herhaal word, God moet net wonders doen. Maar die vertroue in God in die verlede word nie herhaal nie. In hierdie Psalm as ons lees, jy kan hom gerus weer gaan lees, kry ons 'n stukkie selfregverdigheid. 'n Stukkie aanspraak op meer as wat ons is.
Hierdie volk wat God aankla en die oor die Here kla dat hy hulle verlaat het en is sy skuld dat hulle in skande kom, dat hulle slawe is, dat hulle die oorlog verloor het en al daardie dinge wat gesê word, ons verstrooi word oor die wêreld. Hulle sê, Here, dit gebeur ten spyte daarvan dat ons U gedien het, dat ons al die offers gebring het. Ons het nie teenoor U oortree nie, Here, ons het nie ander gode gedien nie. U het geen rede om dit te doen nie. Kan U hoor? Die stuk selfregverdiging. Hierdie situasie is nie ons skuld nie, Here. Dis U se. Maar wat kort hulle? Hulle kort daardie vertroue op God. Daardie geloof in God, soos daar was in daardie vorige gebeure, wat hulle in herinnering roep. Om hulle totaal en al op God te verlaat. Hulle het nie in die verlede geleer. En gebeure in die verlede geleer, dat God onvoorwaardelik vertrou moet word nie. Hulle het gedink, God kan deur hulle diens en hulle offers gebring word om te doen soos hulle wil hê God moet doen. Broeders en susters in die Here Jesus Christus, as ons vandag hier by mekaar is om 'n herinnering te roep, groot gebeure in ons volk se verlede, om te onthou, dan moet ons vir onsself afvra, wat van vandag? Wat van môre? Dan moet ons vir onsself afvra, wat maak ons met hierdie herinnering? Is dit net 'n stuk geskiedenis wat ons onthou? Of is ons vandag gevul met iets wat in die gelofte lê? Here, ons kinders en ons nasate sal 'n dag hê waar ons onthou dat U God is. Dat U vertrou word met dit wat op ons pad is. En dat ons daarmee geleerdheid, wysheid bekom het en 'n toekoms van hoop bou in ons omstandighede. En ek dink dis die belangrike vraag waarvoor U en ek vandag staan, broeders en susters. Ons kan hierdie gelofte wat ons probeer huldig en ophou vandag net 'n stuk geskiedenis maak. Of ons kan die inhoud daaraan gee wat ek dink wat in hierdie gelofte lê, dat mense kom voor God te staan. Soos in die verlede met hulle omstandighede en verlaat hulle in totale vertroue op God. Dink om die gelofte nie af te lê, is om nie te sê, hier waar ons nou staan, wat ons vandag beleef, wat ons môre sien, vertrou ons U Here mee. Dit het nie daar opgehou nie, nie soos in Psalm 44 nie, het 'n stuk van die verlede, maar nou is dit anders nie. Maar as om met daardie geloof voort te gaan, en God met ons lewe en met ons wêreld te vertrou. En daarin lê, broeders en susters, 'n baie besondere uitdaging. Om soos in die verlede, by die omstandighede verby te kyk, en net aan God vas te hou. Om die omstandighede verby te kyk, die wysheid daarvan te leer, die onmoontlike wat daar was te gebruik en te sê, maar by ons tyd, in ons wêreld is daar hoop, en is daar lewe, want God is hier teenwoordig. God is met ons op pad.
Die Here het ons nie verstoot en verlaat nie. Die wêreld lyk nie soos hy lyk, omdat God nie meer vir ons omgee nie. Want ons sit juis dan, soos ons nou nog gesê het, met stukke geskiedenis wat hier bykom, wat vertel van die liefde van God in Christus wat na die wêreld toe kom, om by ons te wees en vir ons dit moontlik te maak, om altyd in God se teenwoordigheid te wees. Ons sit met die wonderlike boodskap wat sê hoe lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun gestuur het vir sterwe vir ons sondes. So, kom ons maak vandag 'n dag van herinnering, maar ook 'n dag van hoop. 'n Dag waarin ek opnuut God in ons lewens sien en weet die onmoontlike situasies waar ons ook mee gekonfronteer word in ons eie klein wêreldjies, maar ook in ons volkslewe, in ons landslewe, en in die groot wêreld waarin ons bly. Die onmoontlikhede waarmee ons gekonfronteer word. Kom ons weet, God is by ons. Dat ons die wysheid van vandag gebruik om môre hoop te hê en te weet God is teenwoordig. Mag jy dan in hierdie dae, die dae wat kom, glorie oomblikke beleef. Nie oor wat was nie, maar God wat in ons wêreld is. Amen. Kom ons bid saam. Trouwe almagtige God en Vader, Here, wees by ons. Vat ons opnuut in ons moeilike omstandighede met geloof en hoop vorentoe, Vader. Die verlede leer ons hoe kragtig U hand werk. Daar's baie wat ons kan onthou, hoe U in lewe van mense ingekom het, in ons wêreld, in ons persoonlike lewens, en hoe U redding bring, hoe U lewe gee. Daar's baie waarna ons kan kyk, Here, en kan bang word en vrae kan hê. Maar oorbrug dit alles, Here, met U teenwoordigheid en die boodskap van U liefde vir ons. En gee dat ons hier sal uitbeweeg met die hoop in ons harte van U teenwoordigheid en die boodskap op ons lippe, Here, dat God is met ons. Gee, Here, dat ons so in U wêreld gaan leef, want so kan ons U eer. So kan ons aan hierdie gelofte ook gestand doen, om te vertel, dat die lewende God sorg vir sy mense, ook vandag nog. Ons bid dit, Here. En ons vra, Vader, gee ons geloofskrag. In Jesus naam. Amen. Ons sing saam Psalm 500 vers 1, 2 en 3.
Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here seën u en behoed u. Die Here laat sy aangesig oor elkeen van julle skyn. Hy sal vir elkeen van julle sy liefde en sy vrede gee. Amen. Dankie, baie sterkte en seën vir die dag wat voorlê.